Nou sien ek die man sit daar half mank en krippel. Hy kan nie eintlik lekker opstaan nie. Ek dog hy shame. Maar bid nie, hy shame. Wat lag jy? En die man gee sy getuienis julle. Kobus bid vir hom. Ek wil gou vir jou vra wat het met jou gebeur. 2 jaar terug, ek deur 'n dak geval, wat het toe gebeur? Ek het deur 'n skooldak geval, hoor gou hier. Ek het afgeval van die dak af. Dus ek het 'n watertank reggemaak. Dis 'n dubbel verdieping. Dis omtrent so 25 meter wat ek op sement geval. My enkel onder het gekraak, my skouer het uitgeklim. Heeltemal uitgeklim. Ek het rugprobleme gekry. En dit was ontsettend seer. Ek het aangegaan vir 2 jaar. Die knop in jou hak, hoe groot was die knop wat uitgestaan het? So ver uitgestaan. Hy het so ver uitgestaan. Die dokters het gesê hy sal nie genees nie. My rugwervel, dis die 6de en die 7de een. Die kussings was weg, heeltemal weg. My skouer het ek altyd pyn gehad, hy het 'n knop gemaak. Agter op my rug het hy ook 'n knop gemaak. Dit is heeltemal weg as gevolg van God wat my genees het. Kobus bid vir hom. Kobus bid vir hom die oggend, die aand. Hy sê vir my, Amanda, daai knop is weg van my voet af. Jy het 2 jaar sê jy het jy pyn gehad in jou rug. Hoe was jou pyn nadat Kobus vir jou gedit het, gebid het? Kom ek sê vir jou, daai aand het ek glad nie meer pyn gehad nie. My vrou het gekom, sy het gekyk die volgende dag. Die knop op my voet was weg. Sy het na my rug gevat. Die knop daar was weg. Dis as gevolg van God. Daar is nie 'n mediese verklaring nie. Dit is onmoontlik dat dit kan gebeur. Medies is dit nie moontlik. Net die gawe van God kan dit doen, mense. Dis wat ek vir julle sê, glo met jou hele hart en siel. Dit sal gebeur. Ek vra nie, glo, die einde is hier. Ek is 'n ou man, ek is amper 60. Dis onmoontlik. Ek is geen oud en ek is amper 60. Maar in elk geval, dit is nie moontlik dat jy kan genees op ons ouderdom. Dit is. Ja. As jy 'n goeie dokter kry. Dit kos geld. So het die Here vir Dirk genees. Wonder bo wonder. En die Here het, Kobus het vir hom gebid en hy het wonderbaarlik genees. Hoe voel jy vandag? Jy ergens in pyn? Kom ek vertel jou so. Ek wil spring, ek wil jubel, ek wil juig. Daar's net een God wat dit kan doen. Van my gaan dit oor. Ek het 'n belofte aan God gemaak. Ek wil dit die hele Afrika verkondig, hoe groot is God. Van onder tot bo. Ek gee nie om wie luister. Daar's vir my gesê, dis vir my gesê, jy sal nie kan loop nie. Ek loop. Mense, julle verstaan nie die gawe van God nie. Dit is wonderlik. Dis al wat ek wil sê.